Goeiedag julle. Ik hoop het gaan goed bij julle. Dat julle gezond en gelukkig is. En het is ook vir my lekker om weer ietsie van zondagse dienst met julle te kan deel. Ons is ook op die oomblik in kersttijd en ons sien uit dan al om die komst van Jesus na hierdie wereld te herdenk. Nou, een van die maniere waarop ons dit doen is om ook vir mekaar geskenke te gee. Janeske is baie lief daarvoor en soms moet ek so'n bietjie by die kant draai, maar toch is daar ook een dieper geheimenis en een van die geheimenisse van een gelukkig leven opgesluit en gee. Het is toch lekker om vir mense ook dingetjies te gee. En as mens verstaan hoe dit werk, en mens wel dit op een volhoubare en een mooie manier kan doen, en nie op een ongezonde manier nie, dan is gee rarig een van die dinge wat een groot verskil in mense se lewens kan maak. Nou nie net geskenke nie, maar baie ander dinge ook. As jy vandag dalk hartseer of depressief of ongelukkig is, is hierdie dalk net een van die geheimenisse wat jy nodig het om te verstaan, om jou hele leven totaal en al te verander. So daarom is my thema dan ook vandag snaakse wiskunde. Om te gee is om te hou, en om te hou is om te verloor. So hoekom gee? Is het rarig nodig om te kan gee? Wat sien ons as ons na hierdie wereld kyk? Wat leer hierdie wereld vir ons as het kom by gee? Wat is die fout wat baie mense dalk maak? Ergens as het kom by gee, maak die logiese wiskunde van hierdie wereld nie meer sin. Die logiese ding om te dink is, het is beter om te ontvang as om te gee. Het is 'n leen wat homself in hierdie wereld as die waarheid voorgegee het, 'n leen gebore het die idee dat as jy gelukkig wil wees, jy net in jouself moet dink. Jy jouself voorop moet stel. Indien mens egter verby hierdie leen kan sien, word dit moontlik om ware vreugde en ware geluk te ervaar. Om dit te doen, vra egter nie dat jy minder van jouself moet dink nie, net minder aan jouself. Gedagtes oor en van jouself kan mense moeg maak. As mens hierdie fokus kan verskuif na ander mense toe, dan word die lewe baie vinnig mooi. Die Bybel probeer so hard om hierdie waarheid aan ons bekend te maak, maar die logiese wêreld vertel vir ons dit moet anders werk. Die Bybel sê duidelik, maar geen vir jou sal gegee word. Maar dit klink mos nie reg nie. Want ons verloor mos as ons gee. As ek niks het nie en ek vat iets, dan het ek mos iets. Ons logiese denke sê vir ons 1 plus 1 is 2. En 1 minus 1 is niks. Maar as ek die Bybel reg verstaan, dan lyk het my of God se wiskunde anders werk. Of 1 plus 1 dalk eerder 0 is en 1 minus 1 dalk eintlik 1. En toch, as mens vandag na die sekulêre wêreld kyk, dan lyk het of hulle ook baie fokus op gee. Allerhande selfhelpboeke vandag stel dit voor. Selfs boeke wat praat oor hoe om ryk te word, is dit ook altyd een van die stappe wat nodig is om te kan gee. Navorsers het bewys dat gee jou bloeddruk drasties kan help verlaag en stres saam met dit verminder. Dat jy 'n langer en gesonder lewe sal hê as jy gee, en dat dit endorfine afskei wat jou laat lekker voel. Dat dit sosiale koneksies versterk en sin aan jou lewe gee. Dit wil lyk of die sekulêre wêreld tog dieselfde sê as die Bybel. Dat dit ons ook vertel om te gee. Maar kom ons kyk so 'n bietjie na wat die Bybel sê. Ek sal graag 'n groter gedeelte wil lees, maar gaan lees gerus self bietjie daarin Lukas 6. Ek gaan net vir ons so 'n paar versies lees vanaf vers 27 tot 31. Jesus praat daar en sê, maar vir julle wat na my luister sê, julle moet julle vyande lief hê.
Doen goed aan die mense deur wie julle gehaat word. Seën die mense deur wie julle vervloek word. Bid vir die mense deur wie julle sleg behandel word. As iemand jou op die een wang slaan, bied hom ook die ander een aan. En vir iemand wat jou boklere vat, moet jy ook jou onderklere nie baie nie. Aan elkeen wat iets vra, moet jy gee, en as iemand jou goed vat, moet jy dit nie terughuis nie. Behandel ander mense soos jy self behandel wil word. Onlogiese manier van doen vir ons in hierdie wêreld. Om vir mense wat jou goed vat, meer te gee. Iemand wat jou slaan, die ander wang te draai. Kom ons kyk ook wat sê 2 Korintiërs 9. Paulus probeer hierdie mense aanspoor om vir die mense in Judea te help. En dan sê hy die volgende dinge. Daar in vers 6. Hy sê, dink daarom, wie karig saai sal karig oes, en wie volop saai sal volop oes. Elkeen moet gee soos hy om dit in sy hart voorgeneem het. Nie met teensin of uit dwang nie. Want God het die blymoedige gewer lief. En God is by magte om aan julle alles in oorvloed te skenk, sodat julle in alle opsigte altyd van alles genoeg kan hê en volop kan bydra vir elke goeie werk. Daar staan ook geskrywe: Hy deel uit en gee aan die armes. Hy bly altyd vrygewig. God het die blymoedige gewer lief. So hoekom sal God die blymoedige gewer lief hê? Ons dien 'n God van liefde. In sy wese 'n God van liefde, nie 'n God wat lief het nie, maar wat liefde is. Nou deel van liefde is juis om te kan gee. Ons gee uit liefde. En eintlik om geen ander rede nie. As jy byvoorbeeld dink aan ouers, baie keer as mens met ouers praat, dan sal hulle sê hoeveel hulle vir hulle kinders opoffer, hoeveel hulle vir hulle kinders gegee het. En dis juis uit liefde. En 'n God wat in sy wese liefde het, liefde is juis 'n gewer. Die een wat die wêreld aan mekaar gesit het, het dit gedoen deur te gee. Die een wat die wette in hierdie skepping ingebou het, het gee deel van hierdie wêreld gemaak. 'N Wêreld sonder gee kan nie bestaan. God gee, en dis sekerlik waarom ons dan ook so lief is om, as ons bid, so baie dinge te vra. Dwars deur die Bybel sien ons hoe die Here gee. Hy gee vir Adam en Eva die tuin van Eden, die paradys. Vir Abraham gee hy die belofte van 'n seun, en dan vir Isak, vir die Israeliete gee hy die beloofde land. God gee aan ons die aarde om dit te bewoon en te bewerk en te lewe. God gee ons die lewe en elke asemteug wat daar is. Hy gee ons genadegawes. Hy gee ons sy liefde. En in sy groot liefde kom hy en hy kom gee homself as 'n babietjie en 'n kind in 'n stal. Hy gee later sy eie lewe aan 'n kruis vir my en vir jou. Hy gee ons die Heilige Gees. As die skepper van die hemel en die aarde, dan dink dis 'n goeie ding om te gee. Is dit nie 'n plan vir ons om dit ook te probeer? So as ons wil doen wat God doen, waar begin ons? Waar begin ons om te gee? En die ding is by jouself. Eerste moet jy jouself gee. Romeine 12 vers 1 sê dit so mooi, daar staan: En nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot genade en ontferming van God. Gee julle self aan God as lewende en heilige offer wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat jy moet beoefen. Niks anders nie. Dis die wesenlike van die godsdiens wat jy moet beoefen. Om jouself te gee. Lukas 9 vers
23 en 24 sê Jesus dit ook baie duidelik as hy sê, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën. Elke dag sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil behou, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my wil verloor, sal dit behou. En as Jesus daar praat van kruis opneem, dan bedoel hy juis om af te sien van ons eie selfsugtige manier van doen. Dat selfsug nie meer die drijfveer in jou lewe sal wees nie. As jy jou lewe wil behou, moet jy hom verloor, moet jy hom weggee. Dit klink nogal vir my na 1 minus 1 is gelyk aan 1 som. Wie die lewe wil behou, verloor dit. En hy wie dit vir die Here gee, hou dit. Gee en jy hou. En hou en jy verloor. Nou ek lees ander dag weer op Facebook storiekie raak wat ek so sporadies oor die jare en ook al 'n klomp keer raak gelees het, maar dit is my so mooi storie en ek glo baie van julle het hom dalk al ook raak gelees. Maar dit sê baie mooi ietsie van dit wat ek ook vandag wil sê. So ek gaan hom vir ons ook voorlees. Die storiekie se naam is Die Ryk Familie. Iemand anders het penne vrug, ek weet ongelukkig nie wie dit geskryf het nie, maar dit gaan ons volg. Ek sal 1964 se Kerstyd nie vergeet nie. Ek was 14, Daleen 12 en ouse 16. Ons drie het saam met mama gebly en het geweet wat dit beteken om sonder baie dinge klaar te kom. My pa is 5 jaar van tevore dood en het my ma met 7 kinders sonder enige geld agtergelaat. Teen 1964 was die oudste 4 kinders reeds in die huis. 'N maand voor Kersfees sê die dominee aangekondig dat daar op Kersdag 'n spesiale kollekte opgeneem sou word om 'n arm gesin te help. Hy het almal gevra om geld te spaar, werklike offer te bring en ruim by te dra. Terug by die huis het ons dadelik gesels oor wat ons kan doen. Ons het besluit om 50 pond, so ongeveer 23 kg aardappels te koop en vir die hele maand net daarop te lewe. Op die manier kon ons R20 van ons kruieniersbegroting spaar om by te dra. Ons het ook besluit om so min as moontlik elektrisiteit te gebruik om op so 'n manier nog meer te spaar. Ons het mense se huise en agterplase skoongemaak en elke geleentheid om kinders op te pas het ons aangegryp. Met elke 15 sent wat ons gekry het, het ons genoeg wol gekoop om 3 vatlappe te brei, wat ons dan weer vir R1 verkoop het. Op die manier het ons nog R20 bymekaar gemaak. Die maand was een van die bestes in ons lewe. Ons het elke dag die geld getel om te sien hoeveel ons al gespaar het. Saans het ons in die donker gesit en gesels oor hoe die arm gesin die geld wat die kerk aan hulle gegee het sal geniet. Aangesien daar ongeveer 80 mense in die kerk was, het ons uitgewerk dat die gemeente ten minste 20 keer meer sal kan gee as wat ons eie bydra is. Na alles het die dominee die gemeente elke Sondag aan die spesiale bydra herinner. Die dag voor Kersfees het ek en my sussie na die kruidenierswinkel gegaan en al ons kleingeld omgeruil vir 3 nuwe R20 note en 1 R10 note. Ons het huis toe gehardloop om vir mamma en Daleen te gaan wys. Ons het nog nooit voorheen soveel geld gehad. Daardie nag kon ons byna nie slaap nie, so opgewonde was ons. Dit het ons nie gehinder dat ons nie nuwe klere vir Kersfees kon kry nie. Want ons het R70 vir die spesiale offergawe gehad. Ons kon nie wag om kerk toe te gaan. Daardie Sondag het dit behoorlik gereën. Ons het nie 'n sambreel besit nie, maar het ook nie omgegee nie. Al het ons nat geword, selfs Daleen se voete het papnat geword, omdat haar skoene al stikkend was. Ons het trots in die kerk gesit. Ek het gehoor dat van die ander tieners iets fluister oor die Smitdogters, wat weer hulle ou rokke aan het. Ek het na hulle en hulle nuwe rokke gekyk en baie ryk gevoel. Toe die kollekte opgeneem word, het mama die R10 noot ingegooi en ons kinders het elkeen 'n R20. Op pad huis toe het ons gesing. Middagete het mama ons verras
Sy het die dosyn eiers gekoop en ons kon eiers saam met ons aardappels eet. Laat daardie middag het die dominee voor die huis gestop. Mama het die deur oopgemaak, 'n oomblik by hom met hom gepraat en toe teruggekom met 'n koevert in haar hand. Ons het gevra wat dit was, maar sy het niks gesê nie. Sy het die koevert oopgemaak. Toe val daar 'n klomp geld uit. 3 nuwe R20 note, 1 R10 en 17 R1. Mama het die geld teruggesit in die koevert en niemand het 'n woord gesê nie. Ons het almal net na die vloer gesit en staar. Waar ons 'n oomblik gelede nog soos miljonêers gevoel het, het ons nou arm en waardeloos gevoel. Ons het so 'n gelukkige lewe gehad dat ons almal jammer gekry het wat nie ons pa en ma gehad het nie. Of 'n huis vol boeties, sissies en vriende wat gedurig kom kuier het. Ons het gedink dit is pret om eetgerei te deel en het altyd en om altyd te wonder wat jy vanaand gaan kry. Die vark of die lepel. Ons het 2 messe gehad wat ons rondgestuur het vir wie ook al dit nodig gehad het. Ons het geweet dat ons baie van dit wat ander mense het nie het. Maar ons het nooit gedink ons is arm nie. Maar daardie Kersfees het ons uitgevind dat ons wel arm is. Die dominee het immers die geld wat vir die armgesin ingesamel is vir ons gebring. So ons moet dan arm wees. Ek en ek sal van gehou om arm te wees nie. Ek het na my rok en verslete skoene gekyk en was so skaam dat ek nie weer wou kerk toe gaan. Almal het blykbaar lankal geweet dat ons arm is. Op skool was ek in graad 9 en het eerste gestaan as uit meer as 100 kinders. Ek het gewonder of die kinders ook weet dat ek arm is. Ek het besluit om skool te los, aangesien ek reeds graad 8 geslaag het en dit was al wat by die wet destyds vereis het. Ons het lank in stilte gesit. Later het ons gaan slaap. Gedurende die week het ons maar min gepraat. Saterdag het mama die stilte verbreek en gevra wat ons met die geld wil doen. Ons het gewonder, wat doen arme mense met geld? Ons het nie geweet nie, want ons het nie geweet dat ons arm was nie. Ons wou nie Sondag terug in kerk toe nie, maar mama het gesê ons moet. Al was dit 'n lekker sonskyndag, het niemand op pad kerk toe gepraat nie. Mama het 'n lied begin sing, maar niemand het saam gesing. By die kerk het 'n sendeling gepraat en hy het vertel hoe mense in Afrika kerke bou met songedroogde kleistene, maar dat hulle geld benodig om die dakke op te sit. Hy het gesê dat R100 genoeg is vir een kerk se dak. Die dominee het gevra, kan ons nie almal 'n offer bring om die arme mense te help? Ons het na mekaar gekyk en vir die eerste keer daardie week geglimlag. Mama het haar hand in haar handsak gesteek en die koevert uitgehaal. Ons het dit aangestuur na ousis en sy het dit in die kollektebordjie gegooi. Nadat die geld getel is, het die dominee aangekondig dat die bydrae net so oor die R100 was. Die sendeling was baie opgewonde. Hy het nie so 'n ruim bydrae van so 'n klein gemeentetjie verwag nie. Hy het gesê: "Julle moet beslis baie ryk mense in julle gemeente hê." Toe tref dit ons. Ons het R87 van die net meer as R100 ingegooi. So ons is die ryk familie in die gemeente. Het die sendeling dit nie self gesê nie? Van daardie dag af was ons nooit weer arm. En ek onthou, altyd hoe ryk ek is, omdat ek Jesus het. Toe daardie gesinnetjie kon gee, het hulle vreugde gevind. Was hulle ryk, was hulle bly. Het hulle iets behou, maar toe hulle ontvang het, het hulle verloor. Gee jy en jy hou. Hou jy en jy verloor. So hoe het jou gee hierdie jaar gelyk? As ons boek kon hou van die goeie dinge wat jy hierdie jaar gedoen het, en al skielik dalk nou so lysie voor jou kon verskyn met alles wat jy dalk hierdie jaar gegee het, hoe sou jou lysie lyk? Wat sal op jou lysie wees? Hoe lank sal hy wees?
as ons verder kon sê, maar trek dalk al die materiële dinge, al die geld en kos en klere en dinge wat jy gegee het, trek dit bietjie af, trek dit dood. Wat sal op jou lysie oorbly? Wat sal oorbly wat jy vir mense gegee het, wat opbouend was vir die mense rondom jou en vir jou gemeenskap? En ons ook 'n manier om te gee deur te vat. Galasiërs 6 vers 2. Sê dit so mooi. Dit sê, dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Jy kan ook gee deur te dra. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Waar het jy mense in hulle nood ondersteun? Vir mense dalk 'n bietjie van jou tyd gegee. En daardeur dalk hulle eensaamheid verlig. En hulle in hulle siekte ondersteun. Mense wat op een of ander manier op een of ander in een of ander krisis was bygestaan. Mense opgehelp wat geval het. Het jy ook gegee deur ander se laste te dra? En as ek dan sê nou maar so sê maar trek alles dood wat jy vir vriende en familie gedoen het, vir die mense vir wie jy lief is. Sal daar nog iets oorbly? Iets wat jy dalk soos Lukas 6 wat ons gelees het, waar jy liefde vir 'n vyand bewys het. Lukas 6 vers 35 sê mos, nie sonder om iets terug te verwag, moet jy jou vyande lief hê en goed doen en uitleer. Hoeveel keer het jy hierdie jaar aan jou vyande goed gedoen en gegee? Strook jou lewe met die woorde van Lukas 6 vers 35. Om te gee is onlosmaaklik deel van 'n Christense lewe. Iemand wat Jesus volg, kan hom nie volg as hy nie kan gee. Athanasius het gesê, Jesus het geword wat ons is, om ons te maak wat hy is. Jesus het homself kom gee, sodat ons ook onsself kan gee. Jesus het gekom dat ons wat hom volg anders kan leef as die normale mense. Jesus was 'n geskenk van lewe en vreugde vir hierdie wêreld. Hy was God se geskenk van liefde wat tussen ons kom woon. Hy was een met 'n hart van ander. Hy was een met 'n hart vir die hongeriges, vir die siekes, vir die eensaames, vir die wat genade kort gekom het. Hy was een wat nie sy eie belang gesoek het nie, maar een wat deur sy werke en praatjies mense se lewens verander het. Hy was een wat God se koninkryk vol vreugde en vrede in hierdie wêreld kon vestig. Hy was een wat in alle omstandighede gegee het. En dis wat van ons ook verwag word. So hoe gee ons verder? As jy dan wil gee om iets daai te kry, dan is dit nie uit liefde nie. Mense gee elke dag van hulle tyd en hulle energie om 'n salaris te verdien. As jy gee en ruil vir iets anders, dan sit nog nie gee. Dan sit werk vir 'n salaris. Dan gaan dit nog steeds oor wat jy self daai kan kry. Ware diensbaarheid is 'n brandende begeerte wat in jou hart begin groei. Dis 'n begeerte wat ons ontwikkel as ons lank genoeg na Jesus kyk. Dis 'n begeerte wat die Gees in ons harte kom plant. Dis iets wat ons van hom moet vra. En dis die ware skoonheid en rykdom wat in hierdie lewe opgesluit lê. Dis iets wat ons net kan regkry
in Jesus. Want anders gaan hierdie wêreldse wiskunde altyd vir ons meer aanloklik lyk. Mag ons elke dag die Gees vra om ons te wys hoe om te gee. Mag jy elke dag die vreugde daarvan beleef. Mag gee elke dag deel wees van jou bestaan. Kom ons bid saam. Here ons liefdevolle hemelse Vader. Here help dat ons sal uitdeel. Help dat ons vir ander mense sal gee. Help dat ons van ons tyd, ons energie en ons geld en ons besittings ook vir ander sal gee. Help dat dit nie uitsondering sal wees nie, maar dat dit in ons as volgelinge van U in ons lewe 'n reël sal wees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Julle moet baie lekker dag hê verder. Totsiens.